bekennies, dit is so lekker om weer saam met julle te kan hemelvaart hou. Dit is een baie speciale dag voor ons allemaal wat sê, ons is Jesus' kinders. Net vinnig iets oor hemelvaart, as jy nog nie helemaal mooi weet waar vandag nou alles gaat. Julle weet dat ons so rukkie terug paasfees gehou het. Nou, paasfees is wanneer ons terugdink aan Jesus, wat vir ons aan die kruis gesterf het, maar ook Jesus wat vir ons uit die dood uit opgestaan het. Daarna het Jesus nog een hele paar cool goed gedoen. Hy het weer saam met sy vriende gekuier, hy het allemaal gewys dat hy weer lewe, hy het gepreek, vir mense belangrike dinge vertel en nog steeds wonderwerke gedoen. Maar Jesus het geweet sy tyd op aarde was besig om uit te aarde. Hy moes teruggaan na sy papa, God in die hemel. So dit is waar die hemel voortgaan. Ons dink terug en ons onthou van Jesus wat opgevaar het na die hemel. Beteken dit ons is nou alleen? Jesus is nie meer by ons nie? Nee, glad nie. Jesus leef hier binnen in ons en die Heilige Gees is ook elke dag saam met ons. Dit mag ons nooit vergeet. Maar voordat Jesus opgevaar het na die hemel toe, het hy 'n baie belangrike ding vir sy disciples, en onthou, dit sluit nou vir my en vir jou in, nee, het hy vir hulle geleer. Vertel gauw vir my, hoe weet jy as iemand 'n seerower is? Sê gauw vir jou maatjie langs jou. Jy is reg, ons weet gewoonlik dat 'n seerower 'n seerower is, as hy 'n seerower hoed aan het, of 'n klap oor sy oog, of dalk sommer 'n papegaai op sy skouer. Of hoe weet ons iemand hou dalk daarvan om netbal te speel? Jy kan vir jou maatjie sê wat jy dink, maar hulle het gewoonlik 'n sportrusting, uitrusting aan, of hulle loop sommer die hele tyd met hulle netbalbal rond. Of hoe weet ons as iemand 'n dokter is? Dokters het gewoonlik so 'n lekker wit jas aan, hulle lyk baie slim en dit lyk asof hulle ons sommer vinnig gesond kan maak. Maar nou het ek dalk vir jou 'n moeiliker vraagie. Hoe weet ons iemand is Jesus se kind? Luister gou-gou na Jesus se woorde aan sy disippels aan Johannes 13. Hy sê vir hulle: "Kinders, ek is nog net 'n kort rukkie by julle. Julle sal my soek, maar soos ek vir Jode gesê het en sê ek nou weer vir julle, daar waarheen ek gaan, kan julle ongelukkig nie kom nie. Ek gee vir julle 'n nuwe opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Net so moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal daarin sien dat julle my disippels is. Met ander woorde, as julle vir mekaar lief is, gaan almal weet julle is Jesus se kinders." Jesus vertel vir sy disippels nog voordat hy doodgegaan het, dat hy nie vir ewig by hulle gaan wees nie. Hy gaan wel terug gaan na God toe, maar toe sê hy, daar is iets baie belangrik wat hy wil hê, hulle moet onthou. Dat hulle baie, baie lief moet wees vir mekaar. En dat dit die manier sal wees hoe ander mense gaan sien, dat hulle Jesus se kinders is. So eintlik, wat Jesus vir my en vir jou probeer verduidelik, is dat as ons wil hê, ander mense moet sien, ons is Jesus se kinders, moet ons vir die mense wat rondom ons elke dag is, baie, baie lief wees. Dit sluit jou maatjies in jou klas in, jou juffrou of jou meneer, jou gesin by die huis, tot daai vreemdeling wat jy nie altyd eers so goed ken. Net soos wat ons weet is, seerower is 'n seerower as gevolg van die hoed wat hy aan het, of die dokter is 'n dokter as gevolg van die jasie, so moet mense weet ons is Jesus se kinders, omdat ons nie synig is met ons liefde nie. Ek hoop dat dit sommer iets is wat julle saam met my gaan probeer. En ek weet sommer dat ander mense na julle kennie maatjies gaan kyk en duidelik gaan sien dat julle Jesus se kinders is. Maak gee jou oogie saam met my toe, dan sê ons 'n kort gebed. Liewe Jesus, baie dankie dat ons vandag hemelvaart kan vier. Dankie dat ons weet, U los ons nie alleen nie, ons is nooit alleen nie, U leef hier binne in ons. Geef dat ons daai laaste dinge wat U vir U disippels geleer het, vandag ook ernstig sal opneem. Dat ons lief sal wees vir die mense rondom ons en dat alle mense so sal sien dat ons U kinders is. Ons bid dit in die Heilige Naam alleen. Amen. Ons hoop julle het 'n baie lekker dag.